Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam waar ons die woorde van Jesus persoonlik maak. Ons is hier in Johannes 15 en gister het ons gesien van die vervolging en ek en jy kan na Jesus toe gaan. Johannes 15, 19 sê, hulle hou net van mense wat soos hulle is en doen wat hulle doen. Hy praat nou van die sondaars, né? Julle is nie soos hulle nie. Julle behoort aan my. Ek het julle gekies om aan my kant te kom staan. Daarvan hou die ongelowiges niks en daarom gaan hulle julle dit laat ontgeld. Jesus sê hier, julle behoort aan my. Hy sê, julle behoort aan my. Ek het julle gekies om aan my kant te kom staan. Hier is die woord, aan wie se kant staan jy? En ek dink elkeen van ons het Jesus gekies. En as jy Jesus kies, het jy 'n kant gekies. En is nooit lekker nie, is nooit lekker in rugby of sport of in enigiets om kant te kies nie. Maar wanneer jy aan Jesus se kant is, is jy aan die wenkant. Jy is aan die liefde se kant, jy is aan genade se kant, jy is aan vergifnis se kant. En daar is die vraag, aan wie se kant is jy? Is jy aan die vervolging se kant? Is jy aan die een se kant wat diskrimineer en lelik is en wil uitbuit? Of is jy aan die Christus kant wat wil inneem en lief hê en wat wil vergewe en tweede kanse gee? Kom ek en jy kies, aan watter kant gaan ons wees? Is ons aan die Jesus kant? Hy het ons gekies en ons kan aan sy kant wees. En ons is anders as die wêreld. Ons het lief, ons vervolg nie, ons haat nie, ons diskrimineer nie. Ons het lief, soos Jesus lief het. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie dat ons anders kan wees. Dankie dat ons gekies kan wees. Dankie dat ons aan die kant kan wees van lewe, liefde, vrede, genade, vergifnis. Dankie dat ons aan die kant van die mooi kan wees. Here, help ons om hierdie onderskeid en wysheid te hê van wat dit beteken om aan Jesus se kant te wees. Here, soveel keer in vervolging kan ons hard raak, kwaad raak en ons kan terug die lelik terugbetaal. Help ons om te sien ons is gekies deur Jesus om lief te hê. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.